Hier op Baaikraal het iets baie wonderliks gebeur wat ek graag met julle wil deel. Ek het in 'n plus minus 200 hektaar kamp het ek my dragtige koeie ingesit om te kalf. Nou, daar het nou 'n vers kalfie. Sy het nou haar eerste kalf gekalf. Dit is so 'n 80% Tuli en 'n 20% Bonsmara. En met geboorte is die kalfie dood. Iets, ek weet nie wat het gebeur nie. En in dieselfde kamp het ek ook 9 Afrino ooie ingesit, wat te swaar was om na hulle regte kant toe te skuif. En hulle het toe ook gelam daai aand of die volgende dag of wat ook al. Maar die spesifieke lam se ma is ook met geboorte dood. En die Tuli-vers het toe die lammetjie gevat as haar eie kind. Ek dink, wel, ons was nie een naby gewees nie, ons het nie die lam na die vers toe gevat nie. Ek dink dit is 'n geweldige, wonderlike moederinstink en ek sal graag so 'n ma wil hê. Sy is nou erg oor haar lam hoor. Ek sien.